Vandag gaan ons kyk deel 9. Ek het dit genoem die Heilige Gees en 'n doodloopstraat. Ons gaan vandag bietjie daarna kyk om ons te help om in oorwinning te lewe, om hierdie goeie nuus evangelie te geniet, te beleef, te ervaar en sigbaar as 'n vrug dat ander sal sien. Hoe lekker en wonderlik is dit om Abba Vader te ken, want die ewige lewe is mos om hom te ken en Jesus Christus wat hy gestuur het. So kom ons beginne. Johannes 2. Kom ons begin by Johannes 2. Johannes 2. Dis voor die kruisiging. Johannes 2 vers 19. Johannes 2 vers 19 sê Jesus vir hulle, Jesus antwoord en sê vir hulle, breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek dit oprig. Ek gaan nie skryf. Jesus sê vir hulle, breek die tempel af. Breek hierdie tempel af. Watter tempel? Breek hierdie tempel af. En in 3 dae sal ek 'n nuwe tempel bou. Sal ek die nuwe tempel bou, die ware bou. As jy lees in Handelinge 17. Hoekom breek die tempel af? Handelinge 17 sê hy woon nie. Hy woon nie in 'n tempel met hande gemaak nie. Hy woon nie in 'n tempel met hande gemaak nie. Met ander woorde, dit beteken hy woon nie in 'n tempel waar dit die mens se vermoë is nie. Hy woon nie in 'n tempel waar dit nog ons eie werke is nie. Hy woon nie in 'n tempel waar die Gees van God nie teenwoordig is nie. Hy woon nie in 'n tempel met hande gemaak nie. God het in gedagte 'n tempel waarvan hy die vermoë het, waarvan hy die boumeester is. En hy sê vir hulle in 3 dae, nou ons weet waarna verwys dit. Ons weet op die kruis het hy ons vir ons 'n verlossing gebring. En ons weet 3 dae later, 3 dae later was daar 'n opstanding. En 3 dae later uit die opstanding, toe is daar die nuwe tempel. Breek dit af wat met hande gemaak is. Breek dit af wat in jou eie vermoë is. Breek dit af wat onder die wet is. Breek dit af waar jy probeer in jou vermoë en jou werke jouself probeer regverdig om aan God se standaard te voldoen. God sê hy woon nie daar nie. God sê hy woon nie daar nie. Dan sê hy in 3 dae. Ons weet wat in die 3 dae gebeur het, dat 'n wedergeboorte plaasgevind, dat 'n vernuwing plaasgevind. Kom ons bietjie verder. Kyk wat sê vers 20. Die Jode sê 46 jaar lank is aan hierdie tempel gebou in Israel in 3 dae oprig. Maar hy het oor die tempel van sy liggaam gespreek. Met ander woorde, die nuwe tempel is sy liggaam. Die nuwe tempel is sy liggaam. Kom ons begin waar dit begin het. As jy Hebreërs 8 loop lees. Hebreërs 8 sê God vir Moses, bou vir my 'n tabernakel, bou vir my 'n plek waar ek kan woon in die midde van die mens as 'n skaduwee. Dit was net 'n skaduwee. Kom ons leer 'n bietjie in. Hy sê vir Moses, bou vir my 'n buitehof. En in hierdie buitehof is daar 'n binnehof gewees wat verdeel was. Nou belangrik, hierso was 'n voorhangsel en daarso was die tweede voorhangsel. Hierdie was die heiligste en hierdie was die allerheiligste. En ons weet hierso agter hierdie tweede voorhangsel het God hulle ontmoet en hier het God gewoon as 'n skaduwee. Maar daar kom 'n dag met die volbring, die versoening, waar hy sê, breek dit af. Ek woon nie meer in 'n skaduwee nie. Ek woon nie meer in dit wat met hande gemaak is nie, want daar's 'n ware, daar's 'n genuine. Die oorspronklike van dit was 'n genuine in die hemel. Sy saam met my in die hemel. En toe Jesus op die kruis uit sterf, Matteus 27, toe gaan die voorhangsel oop. Toe maak hy die weg oop. So met ander woorde, vir my en vir jou is daar nou 'n ander weg. Vir my en vir jou is daar nou 'n ander tempel, 'n ander woning, 'n ander plek waar God teenwoordig is. As jy Hebreërs 10 loop lees, dan sê hy deur sy vlees is ons nou op 'n nuwe. En hierdie nuwe sê hy is 'n lewende
'n lewende weg. Met ander woorde, ons moet uitvind waar dit is. Ons gaan vanoggend dit persoonlik maak, want die voorhangsel is oop. Die weg is oop en ons kan op 'n ander dimensie, op 'n ander plek nou leef. Ons kan 'n ander dimensie, 'n ander plek nou leef, maar hy sê breek af. Breek af dit wat met hande, dit wat in die mense vermoë, dit wat jou eie werke is, want God sê ek woon nie daar nie. Ek het nou 'n liggaam, 'n nuwe tempel wat ek in 3 dae opgebou het. Is dit nie mooi nie? Is dit nie fantasties hier? Vers 21. Maar Jesus het oor die tempel van sy liggaam gespreek. Vers 22. En toe hy opgestaan het uit die dode, het sy disippels onthou dat hy dit vir hulle gesê het en het die skrif geglo en die woord wat Jesus gespreek het. Met ander woorde, toe hy die derde dag uit die dode opstaan, toe onthou hulle, o ja, hy het so ietsie gepraat daarvan. Ons sit tans met 'n probleem, 'n algemene probleem in die kerk. Ek sê dit in liefde, dat ons, daar's min van ons wat eintlik by die opgewekte Christus is. Daar's min wat van die preekstoel af die opgewekte Christus spreek. En as ons dit nie kan sien nie, as ons nie daai openbaring het nie, dan is ons nog by 'n tempel wat afgebreek word. Dan is ons nog in 'n liggaam wat agteruit gaan. En vandag moet ons daarna kyk. Vandag moet ons daarna kyk. Dis nie al nie. Hierdie is nie net 'n nuwe tempel nie. Kyk gou wat sê Efesiërs 2 oor dit. Ek wil so ietsie bysit nog. Kyk gou wat sê Efesiërs 2 oor dit gou. Dis nie al nie. Ek wil gou so ietsie bysit. Ek wil gou so ietsie by dit sit net. Efesiërs 2. Efesiërs 2 vers 13 sê, maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat al byeen gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van gebooie wat in insettinge bestaan. In ander woorde, wat is die wet van gebooie wat in insettinge bestaan? Dit wat met hande gemaak is, die vermoë van die mens, dit werk het. Ons probeer in ons werke ons regverdig. Dit is vyandskap teen God gewees. Hoekom was dit vyandskap teen God? Want God woon nie meer in 'n tempel met hande gemaak nie. Breek hy tempel af. Kyk wat gebeur toe. Ek gaan vers 15 oorlees. Dit hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van gebooie wat in insettinge bestaan het, sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis. Met ander woorde, ek kan net so wil sê, na sy opstanding is daar 'n nuwe tempel, dis sy liggaam, dis 'n nuwe lewende weg. Ons kan net so wil sê dit is 'n nuwe mens. Dis 'n nuwe mens. Halleluja. Met ander woorde, hierdie is 'n ou mens. Hierdie is Adam, 'n ou mens, dis 'n nuwe mens. Kyk gou wat sê Hebreërs 10 oor dit. Hoe lyk hierdie weg? Ek wil gou vir julle dit wys. Ek wil gou dit net vir jou wys. Kyk gou wat sê Hebreërs 10. Om ons 'n bietjie inkleer. Dat ons dit net sien eers. Hebreërs 10 vers 19. Hebreërs 10 vers 19 sê iets groots. Hoe lyk hierdie weg? Hoe lyk hierdie nuwe tempel? Hoe lyk hierdie nuwe mens? Hebreërs 10 vers 19 sê, terwyl ons aan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Kyk gou mooi. Met ander woorde, hulle het nou vrymoedigheid om in te gaan in die heiligdom. Onthou julle, eenmaal 'n jaar kon net die hoëpriester hier ingaan. Die priesters kon agter die eerste voorhangsel ingaan. Agter die tweede voorhangsel kon net die hoëpriester ingaan met bloed en hulle sondes was bedek. Maar nou het ons vrymoedigheid. Ons het vrymoedigheid om te kan ingaan. Met ander woorde, ons kan nou met God intiem wees. Ons kan nou wees waar God is. God is waar ons is. God wandel waar ons wandel. Ons wandel waar God is. 'N nuwe weg. Dis 'n lewende weg. Dis 'n nuwe tempel. Dis eintlik 'n nuwe mens. Wow. Wow. Vers 20 sê, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Ek moet gou dit sê. Kyk gou wat sê Hebreërs 9 vers 8 nou. Hebreërs 9 vers 3 sê, agter die tweede voorhangsel die tabernakel wat genoem word die allerheiligste. Kyk net wat sê Hebreërs 9 vers 8. Met ander woorde, agter die tweede voorhangsel was die allerheiligste.
Dis waar God met hulle gewoon het, dis waar God met hulle gewandel het, dis waar God met hulle gespreek het, dis waar God die hoëpriester ontmoet het. Vandag kan ek en jy 24:48 hier leef. Ons sal moet uitvind waar is hier. Ons sal moet kyk daarna. Maar, sê saam met my maar, kyk wat sê vers 8 nou. Vers 8 sê, waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom, al is het opgemaak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. Met ander woorde, as ek en jy nog hier leef, dan maak die Heilige Gees wat jou moet lewend maak, wat jou vernuwe het, wat aan jou gegee het wedergeboorte as 'n nuwe geskenk, dit duidelik vir jou dat waar jy nou lewe, hierdie weg na die allerheiligste vir jou eindelijk nog nie oop is nie. En jy beleef dit in jou lewe. En die ergste van alles is, as die weg vir jou nie oop is nie, omdat jy nog in jou menslike vermoë, omdat jy nog eie werke, omdat jy nog as ou mens funksioneer, manifesteer die woorde, breek die tempel af. Want as dieselfde Gees wat hom uit die dode opgewek het, waar is, in jou is, dan is dit dieselfde Gees wat jou sterflike, waar kom jou sterflike vandaan, sterflike van die ou mens, wie was die ou mens? Terwyl hy mos die laaste een was. So met ander woorde mense, hoekom sien ons nie na 2023 jaar dieselfde Gees wat hom lewend gemaak het, opgewek het, wat al vir 2023 jaar in ons is, hoekom sien ons nie, hoekom ervaar ons nie, hoekom beleef ons nie, 'n energie, 'n krag, dat hy 'n sterflike vleesliggaam lewend maak nie. Hy antwoord ons, ons is in 'n doodloopstraat, omdat ons nog, en die voorhangsel vir ons, die weg vir ons, nie oop is nie. Hoor julle? Kyk wat sê Romeine 8. Kom ons leer hom bietjie in. Kyk wat sê Romeine 8. Heilige Gees maak het vanoggend duidelik. As ons nog by die eerste tabernakel is, as ons nog in Adam is, as ons nog in die stoel van Moses sit, as ons nog onder die wet is, as ons nog in ons eie vermoë, dit wat met die hand gemaak is, wat afgebreek is, dan is die weg vir ons eindelik nie oopgemaak nie. En ons moet uitvind waar dit is, hoe persoonlik dit is, en mag dit jou help volgend om vry te kom. Kyk wat sê Romeine 8. Kom ons leer hom bietjie in, om lekker perspektief te kry. Romeine 8 vers 1 sê, daar, sê saam met my daar, ons moet uitvind waar is daar, daar is dan nou geen veroordeling. Waar is daar geen veroordeling vir die wat ons kan nie skryf in Christus is. Met ander woorde, hier is geen veroordeling. Wat is veroordeling? Veroordeling is enige vorm van aanklag of beskuldiging teenoor jouself of teenoor iemand anders. Met ander woorde, hierdie kant is veroordeling. Daar. As die weg oop is, is geen veroordeling. Vir die wat nie na die vlees, vir die wat nie in Adam is nie, maar vir die wat in Christus is. Nou is die vraag, wie is allemaal in Christus?
Hoe het ek gekom in Christus? Ek moet gou dit inbring. Hou gou jou hand daar, kyk wat sê 1 Korintiërs 1 vers 30, so vinnig. Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 1 vers 30. 1 Korintiërs 1 vers 30 sê iets moois. 1 Korintiërs 1 vers 30 sê, maar deur hom is julle in Christus. Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God, geregtigheid, heiligmaking en verlossing. So met ander woorde, ons is allemaal in Christus. So ons is allemaal die nieuwe tempel. Ons is allemaal die nieuwe mens. Maar Heilige Gees maak dit duidelik, dat as ons nog by die eerste dinge is, by die ou mens is, by die persepsie, die denkwijse, die leefwijse, die oortuiging van die ou mens, is dit duidelik, dat Heilige Gees, wat jou lichaam moet lewend maak, wat jou moet energie gee, wat jou moet genees, wat jou moet laat herleef, as jy die nuwe geslag, is in die doodloopstraat. Terug by Romeine 8, vers 2, want die wet van die Gees van lewe, met ander woorde, hierso is die Gees van lewe, hoofletter, het ons vrygemaak van die wet van sonde, en die dood. Want die wet van die Gees het ons vrygemaak van sonde en die dood. Vers 3. Want God het wat vir die wet onmoontlik was. Nou wat was vir die wet onmoontlik? Wat was hier vir die wet onmoontlik? Wat is onmoontlik vir 'n tempel met hande gemaak? Wat is onmoontlik vir my en vir jou om in ons eie vermoë, ons eie werke? Wat is vir die wet onmoontlik? Want dis vir God belangrik dat ons het weet, want wat vir die wet onmoontlik was, het hy kon versoen volbring. En toe die weg oopgaan, is ons nou op 'n nuwe lewende weg, en wat vir die wet onmoontlik was, is nou vir die Gees moontlik. Maar as ons nog by die eerste tabernakel is, sê hy nou Gees, die weg is vir ons eindelijk nog nie oop nie. Dis so mooi, as jy het kan sien vir oggend, dis so fantasties. Wat is vir die wet onmoontlik? Kom ons vind gou uit. Kyk wat sê Galasiërs 3. Wat is vir die wet onmoontlik, mense? Wat is onmoontlik vir my en vir jou om in ons eie vermoë, ons eie werke iets te probeer doen? Wat is onmoontlik? Kom ons kyk gou. Wat is vir die wet onmoontlik? Galasiërs 3 vers 11 sê, en dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik. Want die regverdige sal uit die geloof lewe. Wat is vir die wet onmoontlik? Wat is onmoontlik vir jou om in jou eie vermoë te probeer om regverdig te wees by God? Dis hoekom hy die wet kon volbring het. Dis hoekom hy die laaste arm geword het. En toe ons die derde dag saam met hom opstaan, as God nou na jou kyk, hoe sien God jou? Hoe sien God jou? Daarom sê Romeine 3 vers 28, dis nie deur die werke van die wet nie, maar dis deur die geloof van Jesus Christus, wat ons regverdig is. So met ander woorde, as ek en jy sê, maar ek is nie regverdig nie, ek voldoen nie aan Godse standaard nie, ek moet werk, ek moet iets doen om te, dan sê Heilige Gees, die weg is vir jou eindelijk. Hierdie nuwe lewe, hierdie nuwe lewende weg, is eindelijk vir jou nie oop nie. En Heilige Gees sê, hy is in die doodloopstraat. Wat is vir die wet nog onmoontlik? Kyk wat sê vers 21. Galasiërs 3, 21 sê, is die wet dan teen die beloftes van God? Nee, stellig nie. Want as daar 'n wet gegee was wat krag het om lewend te maak, dan sou die geregtigheid werklik uit die wet wees. Wat kon die wet ook nie doen nie? Hy kon nie die mens lewend maak nie. So wat is Heilige Gees se grootste begeerte? Daarom is jy op 'n nuwe lewende weg. Nou gaan ek 'n baie radikale stelling maak. Die hemel toe gaan evangelie. Die hemel toe gaan evangelie is nog steeds 'n plek van bewaring, omdat ons nog nie by die geloof uitgekom het nie. Omdat Heilige Gees dit duidelik maak dat die weg na hierdie nuwe lewende weg vir jou nog nie oopgemaak is nie, omdat jy nog by die ou dinge is, omdat jy nog 'n ou mens is, omdat jy nog onder die wet is, omdat jy nog in jou vermoë jou probeer regverdig en jy bly in bewaring. Kan julle dit sien? Kan julle dit sien? Dis maklik. Nou kyk wat sê 2 Korintiërs 3. Kom ons leer 'n bietjie in. Dan gaan ons dit persoonlik maak en ons uitkom waar is dit eintlik. Kyk wat sê 2 Korintiërs 3.
2 Korintiërs 3 vers 5. 2 Korintiërs 3 vers 5. Mag iets interessant sê. Toe Jesus op die kruis sterf vir die Jode en die voorhangsel gaan oop, toe het hulle in hulle ongehoorsaamheid nog steeds aangegaan met die tabernakel. Salomo het dit het 'n tempel gebou. Vir die Jode was die tempel hulle alles. Die tempel was hulle hemel en aarde. Dis hoekom in Matteus 24 sê Jesus vir hulle, hy sê die hemel en die aarde sal vir julle verbygaan. Hierdie tempel sal vir julle verbygaan, maar my woorde nooit. Dis waarna dit verwys het. Dis waarna eintlik verwys het. En vir 40 jaar na die kruis het die Jode aangegaan. En die tempel, die tabernakel, die voorhangsel van die aardse wat Moses gebou het, het oopgegaan. Maar as gevolg van hulle ongehoorsaamheid en omdat hulle aangehou het met hulle offers, het die ware, die oorspronklike, die tempel, Jesus Christus in die hemel, die voorhangsel daar, vir hulle nie oopgegaan nie. Met ander woorde, ek en jy kan op die aarde leef, sonder dat dit is hemel, op aarde, omdat die hemelse voorhangsel vir jy nog toe is, omdat jy nog by die eerste dinge is, omdat jy nog sê, jy is 'n sondaar, omdat jy nog sê, jy moet doodgaan. Dan wonder jy, waar is God? En 70 na Christus, Openbaring 16, ek kan vir jou oopmaak as jy wil, maar gaan so toe gaan nie. 70 na Christus, toe manifesteer dit waarvan God die Jode gewaarskei het, toe hulle uit Egypte uitgelei het. Toe hulle uit Egypte uitgelei het, toe sê vir hulle, as julle gehoorsaam bly, sal die pla wat Egypte julle getref, Egyptenare getref, wat julle nie tref nie. En wat het gebeur 70 na Christus? Toe tref dieselfde pla hulle, toe sit nie God wat hulle straf nie, toe sit hulle systeem, 'n wettiese systeem, wat manifesteer, en in werking kom, en 70 na Christus, toe gaan die tempel in die hemel, die tabernakel, die voorhangsel in die hemel, eers oop, as hemel op aarde. Nou kan ek en jy op die aarde leef. Heilige Gees maak dit duidelik, as ons nog by die eerste tabernakel is, as ons nog onder die wet is, as ons nog by in ons vermoë, wat ons moet doen, as ons nog is, voor die kruis, of op die kruis, ons nog uitgekom by die opgewekte Christus nie, kan ons op die aarde leef, en wonder, bewaas God, soos 'n toe hemel. En ons moet bid, ons moet smeek, ons moet vas, ons moet allerhande dinge doen, terwyl dit eintlik 'n plek is. Ek noem het maar net. Kijk wat sê 2 Korintiërs 3 vers 5. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God, wat ons bekwaam gemaak het as dienaars van 'n nuwe testament, nie van die letter nie, maar van die gees. Want die letter, wat is die letter? Dis die wet. Want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. Sien julle die twee kante? Sien julle die twee kante? Dit wat ek vanoggend bedien en dit wat ek oor die algemeen bedien, wat die meeste sê, ons verstaan nie wat jy sê nie, ons kan nie sien wat jy sê nie. Hoekom sê hulle dit? Hoekom kan hulle dit sien nie? Hoekom sê hulle verstaan nie? Want die Heilige Gees maak dit duidelik dat die weg na hierdie nog nie oop is, solank ons by die daar's nog 'n voorhangsel. Kyk wat sê vers 7. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die aangesig van Moses vanweë die heerlikheid van sy aangesig. Luister mooi, wat tog moes vergaan. Ek soek almal se aandag. Dit alles wat hier is. Ai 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 ai, hak my kabeltjie vas. Dit alles wat hier is, moet. Sê vir my, waar is die dood? Hierdie kant. Wat moet met die dood gebeur? Wat moet met die dood gebeur? Dit moet vergaan. Wat moet met sonde gebeur? Dit moet vergaan. Wat moet met die ou tempel gebeur?
Sê vir my, wie is die tempel? Jesus, ek gaan 'n stelling maak. Kan ek maar 'n stelling maak? Die enigste rede hoekom hierdie liggaam nog vergaan, hoekom hierdie liggaam nog ouer word, is omdat ek nog nie die volle openbaring het van, omdat ek nog steeds sonderlik het agterkom, wie leef. Dis die enigste rede. Hoe julle groot is dit? Ek praat vir myself nou. Ek beleef glimse. Ek beleef goedjies. Dit wat moet vergaan, ek soek almal se aandag. Sê vir my, hierdie tempel, wat Jesus gesê het, breek hom af, dink julle hy moet ook vergaan? So as hierdie tempel, hier waar ek voor jou staan, nog by die eerste dinge is, wat gaan met hierdie tempel gebeur? Dis 'n grootte. So hoekom gaan die mens nog dood? Omdat die weg na die heiligdom vir jou nog nie oop is nie. Jy is nog nie op die nuwe lewende weg nie. Kan ons dit sien hoe groot is dit? Kyk wat sê vers 8. Hoeveel te meer sal die bediening van die Gees dan nie in heerlikheid wees nie? Vers 9, 2 Korintiërs 3 vers 9, want as die bediening wat veroordeel in heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak. Sonder dat dit jou vermoë is, jy moet oortuig word, jy moet glo dit wat hy vir jou kom doen het, meer oorvloedig in heerlikheid. Vers 10, want wat verheerlik was, is ook in hierdie geval nie verheerlik nie, vanweë die alles oortreffende heerlikheid. Wat beteken dit? Want dit wat verheerlik was, is in hierdie geval nie verheerlik nie, vanweë die alles oortreffende heerlikheid. Wow, Here, en waar is die hoop van hierdie heerlikheid? Christus in jou. Kom jy verder. Vers 11, want as wat moes vergaan met heerlikheid was, veel meer is wat moet bly. Waar bly? Vir ewig waar. Met ander woorde, soos wat dit vergaan, moet dit alles waar. Want as wat moes vergaan met die Here, dis hoekom ek net toe gesê, die hemel toe evangelie is omdat die weg nie vir jou oop is nie en jy bly in bewaring, maar jy sal gebring word om te bly. Hoor julle wat ek sê? Want as wat moes vergaan met heerlikheid was, veel meer is wat moet bly in heerlikheid. Kan ek maar vra, wanneer laas het jy hierdie heerlikheid geervaar, manifesteer, beleef? Want ons is mos hier, die weg is mos oop. Mag ek maar vra. Want jy het al baie gesê, vir Paulus was het die hoop. Want Paulus was voor 70 na Christus. Ons leef na 70 na Christus. Die voorhangsel is oop. Dis hoekom Openbaring 21 het Johannes gesien. Ek het 'n nuwe stad. Ek het 'n nuwe Jerusalem sien neerdaal uit die hemel. Hoekom in Openbaring 21? Want Openbaring 19, 16, 17 met die slag van Armageddon, met al die goed wat gebeur het 70 na Christus, het die voorhangsel in die hemel oopgegaan en toe manifesteer dit wat in die hemel is op die aarde in 'n mens. Maar voor dit was die voorhangsel in die hemel toe. Besef julle hoe moes ons 'n ander dimensie al geleef het, ander plek al geleef het? Kyk wat sê vers 11, want as wat moes vergaan met heerlikheid was, veel meer is wat moet bly in heerlikheid. Vers 12, terwyl ons dan sodanig gehoop het, gebruik ons baie vrymoedigheid. Vers 13 is 'n grootte. Vers 13 sê, nie soos Moses nie, wat 'n bedekking oor sy aangesig gesit het, so die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die einde van dit wat moes vergaan. Jesus, dis 'n groot skrif. Moses, toe hy vir die berg afkom, het hy 'n bedekking opgehad, so dat die kinders van Israel, hulle moes nie sien, ek moet die skryf, nou raak het persoonlik. Hulle moes nie sien, hulle moes nie bewus word, hulle moes nie opgelet het, op dit, wat moes vergaan nie.
te doen hulle en toe kom ons as die kerk en ons doen presies dieselfde. Ons let op, ons raak bewus, ons maak dit ons evangelie. Alles wat moet vergaan as die evangelie. Hoekom het hy 'n bedekking op gehad? Hulle moes nie sien dit wat moes vergaan nie, want die wet, dit alles was 'n tugmeester, was 'n padkaart vir hulle om uit te kom by die nuwe tempel. Maar tot vandag toe het ons nog nie uitgekom by die nuwe lewende weg nie. Rudy, hoe kan jy sê ons is mede-erfgename? Rudy, hoe kan jy sê jou liggaam is die tempel? Rudy, hoe kan jy sê jy gaan verander, verheerlik word? Ek kan dit sê, want ek is op 'n nuwe lewende weg. Ek sien nie meer dit wat moet vergaan nie. Ek sien dit wat moet bly. Hoekom kan jy nie sien wat ek sien nie? Want al wat jy sien is dieselfde as wat Israel die Jode gesien het, dit wat hulle nie moes gesien het. Een bedekking in hulle groe, in hulle leef, dit wat moet vergaan. Daarom gaan ons hemel toe. Daarom gaan ons hemel toe. Kijk hoe krachtig is dit. Onthou julle Paulus. Hier was Paulus die fariseer van fariseers. Dit beteken Paulus. Paulus het die kerk vervolg. Hy die wet geken. Met ander woorde, as Paulus hier was, voordat Paulus deur Jesus Christus aangeraak was, toe hy op sy donkie gery het op die Damaskuspad, sou Paulus seker gemaak het, ek word nou vanoggend gearresteer en toegesluit. En skielik kom Jesus. Hy raak vir Paulus aan. En hoekom was Paulus blind? Hoekom was Paulus eers blind vir 'n tydperk? Hoekom het God hom verblind vir 'n tydperk? Want God het Paulus kon blind maak vir dit wat moes vergaan. Hy was 'n fariseer van die fariseers, totdat die gees van God hom aangeraak het en sy oë oopgemaak het vir die nuwe weg. En toe preek Paulus skielik iets anders. Kyk gou wat sê Jesus vir hom. Kyk gou wat sê Paulus in Handelinge 26. Ek moet gou vir jou wys. Hoe kom dit alles met Paulus gebeur? Kyk gou hoe mooi is dit. Paulus vertel vir hulle wat hom gebeur het, hoe Jesus hom aangeraak het, en lig het hulle omstraal, hy het van sy donkie afgeval, en toe begin Jesus met hom praat, toe sy vir 'n tydperk blind, toe word hy verblind, om nie te sien, dit wat moet vergaan nie, en toe kom die gees van God, daar vind hy herlewing in hom plaas, en daar kry hy 'n nuwe opdrag. Wat is die nuwe opdrag? Handelinge 26:18 sê Paulus, om hulle, hoekom moes Paulus op so pad, op 'n Damaskuspad wees? Wat was die opdrag? Om nou hulle oë te open. Wat doen ek vanoggend? Ek moet vanoggend jou oë kom open. Vir wat? Vir die nuwe. Om hulle oë te open, dat hulle hul van die duisternis tot die lig kan bekeer. En van die mag van Satan tot God. Sodat hulle deur die geloof in my Jesus Christus vergifnis van sondes en 'n erfdeel onder die heiliges kan ontvang. Met ander woorde, hy praat van lig. Wat is lig? Lig is om te sien. Wat is die teenoorgestelde van sien? Blind. Wat is blind dan? Duisternis. Dis hoekom Matteus 6 sê, as jou oog verlig is, sal jou hele liggaam, sal die nuwe tempel verlig wees. As jou oog duisternis is, wat is duisternis? Jy is blind. Jy kan dit nie sien nie. Hoekom kan jy dit nie sien nie? Want al wat jy sien, is die eerste. En solank jy dit nog sien wat moet vergaan, maak Heilige Gees dit duidelik. Hy is in die doodloopstraat. Matteus 6. As jou oog verlig is, sal jou hele liggaam, sal die tempel verlig wees. As jou oog duisternis is, Johannes 1 vers 4. Hy is die lig. Hy is die lamp. Wat elke mens kom, verlig. Wat is die lig? Die lig is die lewe van die mens. Hoor gou hoe antwoord Jesus die fariseers, toe hy gesprek was met hulle. Kyk gou wat sê Johannes 9. So wat is ons rol? Wat doen ons hierso? Ons wil hê jy moet sien. Want as jy kan sien, dis hoekom Paulus in Efesiërs 1 bid. Hy sê, ek bid vir julle vir verligte oë,
van die verstand. Ek bid vir julle vir 'n gees van wysheid. Hoekom? Sodat jy verlig kan word. As jy, wat is aan duisternis? Wat is aan duisternis? Jy's blind. Jy kan nie sien nie. Kyk gou wat sê Johannes 9. Hoor wat sê Jesus van Johannes 9. Ons het nou persoonlik maak. Ons het nou kyk waar is dit? Johannes 9 vers 39. Jesus sê tot 'n oordeel het ek in die wêreld gekom sodat die wat nie sien nie mag sien. En die wat sien blind mag word. So wie moet blind word? Die wat nog die wet sien, die wat nog sonde sien, die wat nog die dood sien, die wat nog sien dit wat moet vergaan. Dit wat ek en jy nog moet doen in ons vermoë. Hoor nou die Fariseërs. En die Fariseërs wat by Jesus was het dit gehoor en vir Jesus gesê, is ons dan ook blind? Jesus antwoord hulle, as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Maar nou sê julle ons sien, daarom bly julle sonde. Wow, dis 'n grootte. Terug 2 Korintiërs 3 toe. Nou gaan dit lekker raak. Terug 2 Korintiërs 3 toe. 2 Korintiërs 3. Kyk nou wat sê vers 30 gaan ek oorlees. Nie soos Moses wat 'n bedekking oor sy aangesig gesit het, sodat die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die einde van dit wat moes vergaan nie. Maar hulle sinne is verhard. So waar is jou blindheid? Waar is duisternis? In jou sinne. Jou sinne is verhard. Want tot vandag toe, bly die lesing van die Ou Testament dieselfde bedekking, met ander die wet van Moses, sonder dat dit opgelig word, die bedekking wat in Christus vernietig word. Ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking. Hier kom dit oor hulle hart. So waar is hierdie allerheiligste? Waar is dit alles? Waar het die voorhangsel oopgegaan? Waar woon God? Waar is dit? Waar is dit? As die bedekking gelig word, as jou blindheid, jou duisternis vir jou gelig word en jy kan sien jy's verlig. Waar is hierdie bedekking? Waar is die voorhangsel dan? Oor jou hart. Die genieën was eers in die hemel totdat die voorhangsel oop is. Nou is dit alles so persoonlik, so naby. Die volheid, dis alles. So as jy nog hier is, maak Heilige Gees dit duidelik dat die weg na jou hart, die weg, die allerheiligste uit jou hart is vir jou nog, jy's nog blind. Jy kan dit nie sien, is net nog duisternis. Jesus, ek kan nou verder hardloop as ek wil. Kyk waar is dit? Kyk gou net, ek gaan gou dit inbring. Kyk wat sê 2 Korintiërs 4 vers 6. 2 Korintiërs 4 vers 6 sê, want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Nou kan ek weer 'n radikale stelling maak. Ek het net 'n radikale stelling gemaak oor hemel toe gaan. Nou gaan ek gou nog 'n radikale stelling maak om jou hartjie vir die Here te gee. Jy moet op die kamp moet ek my hartjie vir die Here gee sodat ek kan hel mis en hemel toe gaan. Dis verkeerd. Op die kamp het ek my hart vir die Here gegee want toe die openbaring my tref en ek sien as ek verlig, toe word die bedekking gelig, toe gaan die voorhang oop, toe is my hart verlig, toe sê God, ek is nog al die jare in jou hart. Ek het hom nie ontvang, daar iewers, daar kom Jesus nie. Al verskil tussen my en jou op die hoek is, dis alles vir hom klaar daar. Hy kan dit net nie sien. Blind, duisternis. Paulus was geroep, lig van die wêreldbediening is geroep, om hulle oë oop te maak, is al. En dis daar. Gee die Here eers 'n lekker lofoffer asseblief. Vers 15, ja tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer, sinne verblind, gedagtes, word die bedekking weggeneem. En die volheid is daar. Nou wat is hierdie allerheiligste? Wat is hierdie allerheiligste? Wat is dit alles? Ek wil 'n bietjie inkleer. Ek wil 'n bietjie persoonlik maak. Kyk wat sê Efesiërs 3 vers 16. Ek wil 'n bietjie persoonlik maak. Lees met sin.
Efesiërs 3 vers 16. En dan in Johannes 4 vers 14 sê Jesus, hy sê, vir die wat glo sal strome lewende water, sal strome lewende water uit. Met ander woorde, uit jou binneste. Wat is jou binneste? Uit die allerheiligste. As daar nie strome lewende water uit jou binneste, uit die allerheiligste is nie, maak Heilige Gees dit duidelik, jy is nog by dit wat moet vergaan. Jesus, Here, dis mooi. Jesus, Here, dis mooi. Kyk nou wat sê, kom ons leer bietjie die allerheiligste in. Kyk wat sê Efesiërs 3. Efesiërs 3 vers 16. Dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Wat is die innerlike mens? Waar God nou woon. Die allerheiligste. Sodat Christus vers 17 deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel is. Kyk wat sê Efesiërs 2 vers 22. Wat is die allerheiligste? In wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Waar het God gewoon? Waar het God met hulle ontmoet in die allerheiligste? Waar is die allerheiligste? Jou hart, jou innerlike mens. So waar woon God? Waar is die hemele? Waar is alles nou? En vir jou om dit te manifesteer, vir jou om dit te ervaar, is nie vas in gebed nie, my vriend. Is nie wat ook al ons in ons eie pogings nie. Dit is iets wat jy moet sien. As jy dit sien, verlig. Voorhangsel weg. Waar is jy dan? Jesus, Here, ek mag my hand opsteek vanoggend. Here. En dit is wat Martha verlede Sondag gepreek het. Dis die blydskap. En die blydskap is nie jou vermoë nie. Die blydskap is ook nie ek is bly nie. Die blydskap is die vrug van die Gees. Want die voorhangsel is oop. Die weg is oop. Met ander woorde, as ek by Pick n Pay instap, as ek by Spar instap, wat stap in daar? Die allerheiligste. Wie en wat God is. En uit dit uit word jou denke vernuwe. Uit dit uit manifesteer jou lewe. Uit dit uit ontvang jy energie. Uit dit uit beleef jy iets anders. Jy kan nie glo, ander kan dit nie sien nie. Kan julle nie sien wat ek sien nie? Kan julle nie beleef ervaar wat ek beleef ervaar nie? Wat is nog die allerheiligste? Kyk wat sê 2 Korintiërs 6 vers 6. 16. 2 Korintiërs 6 vers 16 sê, of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Ek sal in hulle woon, onder hulle wandel, ek sal vir hulle God wees, hulle sal vir my volk wees. Dis hoekom Spreuke 4:20 sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want uit jou eie hart kom die oorspronge van die lewe. Watter lewe? Ewige lewe. Die issues van jou lewe, kom uit jou hart uit. Ons het woensdag aand 'n fantastiese tyd gehad hierso. 95% van dit wat in jou lewe gebeur, is 'n manifestasie van dit wat in jou hart is. Wat is nog die allerheiligste? Kyk hoe was 1 Korintiërs 2, dis 'n groote. Wie wil graag die dieptes van God ken? Wat is die dieptes van God? Die allerheiligste. Waar is die dieptes van God? Waar is dit alles? Daar iewers, daardoor, daar ver in die hemel, kom ek help jou vanoggend reg. Dis toe nie ver nie. As jy dit nie beleef nie, as jy dit nie ervaar, as ek vat hoe God met my werk, met openbaringskennis, hoe God met my werk, is dit nie ver nie. As dit nie so is nie, maak Heilige Gees dit vir jou duidelik, jy is nog by die dinge wat moet vergaan. Die weg is vir jou nog toe, my vriend en my vriendin. Dis iets wat jy moet sien. En jy sien dit in jou hart. En jy beleef dit hier. Jy ervaar dit hier. Kyk wat sê 1 Korintiërs 2 vers 7. Maar ons spreek die wysheid van God. Charles het die demonie. Ons spreek die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid. Wat bedek was. En wat God van ewigheid af voorbeskik het tot ons heerlikheid. Sê vir my, waar was dit bedek?
Die mens was blind. Die mens kon dit nie sien nie. Daar was 'n bedekking oor die hart. En as die bedekking gelig word, wat manifesteer? Die heerlikheid van God. Wat is heerlikheid? Onder andere die gewag. Dis hoekom mense, ek probeer my bes om vir iemand te verduidelik. Jy probeer jou bes deur die genade van God om dit oor te vertel, maar jy kan eintlik dit nie oor vertel nie. Jy kan dit net ervaar. My gebed is dat jy dit ervaar. Want as jy begin ervaar, begin beleef, verander jou lewe, verander jou denke, verander jou alles. Wow, Here, want dit is van binne af, buite toe. Kyk wat sê vers 9. Maar soos geskrywe, waar die oog nie gesien het, en die oor nie gehoor het, en die hart van die mens nie opgekom het nie. Waar het hy opgekom nie? In die hart van die mens. Wat God berei het vir die wat hom lief het. Die kon het, maar God het dit aan ons deur sy gees openbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mens weet wat in die mens is, behalwe die gees van die mens wat hom is, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. So wat is die allerheiligste ook? Die dieptes van God. Hoe gaan jy die dieptes van God beleef, ervaar? Hoe gaan jy dit sien? Wow, Heilige Gees gaan openbaar. Maar hy maak het duidelik, as jy nog by die ou dinge is wat vergaan, as die weg vir jou nie oop nie, dis eintlik 'n doodloopstraat, terwyl dit in jou is. Is dit nie groot nie? Is dit nie fantasties hier, mense? Markus 7 sê, ons is amper klaar, kom ons lees gou dit ook. Markus 7. Kom ek wys jou waar dit is. Dis toe nie in die hemel nie. Is toe in jou. As jy weg oop is, as jy dit kan sien. As jy bedekking gelig is. Waar is dit alles? Oor jou hart. So waar is die volheid? In jou hart. Halleluja. Jou hart is nie die ou wat klop nie. Jou hart is die allerheiligste. Onthou julle die boodskap van kom op hoor. Onthou julle onderbewus, kom op hoor. Kom op hoor om te sien in die gees. Halleluja, Jesus. Ek beleef interessante goed deesdae, ek gaan nie nou al getuig oor dit nie. Gee 'n bietjie kans. Kyk wat sê Markus 7. Vers 14 het Jesus om bietjie opgeruk. Markus 7 vers 14, Jesus het die hele skare na hom geroep en vir hulle gesê, luister almal na my en verstaan. Vers 18, vers 17, en toe hy van die skare af in die huis gekom het, vra sy disippels hom oor die gelykenis. Jesus antwoord en sê vir hulle, is julle ook net so sonder verstand? Begryp julle nie dat alles wat van buite af in die mens ingaan, hom nie kan onrein vergaan? Dit wat moet vergaan maak nie? Omdat dit nie ingaan in sy hart nie, maar in die maag, en dit gaan in die heimlikheid uit en maak al die voedsel rein. En hy sê, wat uit die mens uitgaan, dit maak die mens onrein. Wat is onrein? Verganklik, dit gaan vergaan. Want van binnen uit die hart van die mens kom slechte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebzucht, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Al hierdie booshede kom van binnen uit en maak die mens onrein. So waar is die allerheiligste? Waar woon God? Hier is 'n groot skrif, sê 'n bietjie groot skrif. Efesiërs 1. Ek het Efesiërs 1 nie ontdek hierdie week. Efesiërs 1 vers 22. Hy het alle dinge onder sy voete onderwerp. Onthou julle, hy sê vir hulle, breek hierdie tempel af en in 3 dae bou ek 'n nuwe tempel. Dit is my liggaam. Wie is en wat is sy liggaam? Efesiërs 1:22. En Jesus het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Wat sy liggaam is. So van wie word hy gepraat? Hy word van jou gepraat. Ons koöperatief en individueel is ons sy liggaam. Lede van dieselfde liggaam. Wat sy liggaam is. Hoor gou mooi. Die volheid van hom. Die volheid van hom wat alles in almal vervul. Ek soek gou almal se aandag. Hy wys in 'n week dit vir my uit, vir my persoonlik. Hy sê sy volheid is in my. Maar vir my om met sy volheid in vervulling te bly, om bly vervul te word, om bly vervul te word, om bly vervul te word met die volheid, moet die weg oop wees. Moet die voorhangsel, moet die bewus, die sien, van dit het vergaan, ek moet vir dit blind wees. Dan bly daar 48-24 een invulling. Ek het jare terug by die kamp het of my gesê, ek hoef so opgewonde te wees nie, want die energie, die opgewondheid gaan met die tyd weg. Dit is 30 jaar later en dit is bietjie beter, want daar vind 'n invulling plaas.
die invulling van plaas, want die weg is oop. Is dit nie mooi nie? Is dit nie mooi nie? Want hulle Johannes 6, hy het gesê, aangaande die Heilige Gees, wie die wat geloof sal strome lewende water, een stroom. As jy dit sien, volgend, as jy dit kan sien, is daar geen voorhangsel, dan vul hy jou uit sy dieptes, in jou hart, as uit jou hart. As jy dit volgend nie sien nie, dan is jy blind. Ons maak klaar, jy so groote, 1 Korintiërs 3, jy so groote, 1 Korintiërs 3, is dit nie mooi nie mense, daar die atheïs. Wat moet met hom gebeur? Ek het mense in my bediening in my huis gehad al wat niemand meer kon help nie. Want ek bietjie met hulle begin gesels en hulle agterkom en die bedekking gelig word en hulle sien. Toe hulle in 'n oogwink vrygemaak. In Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie, dat julle, een tempel van God is, en die gees van God, wat in julle woon nie. Vers 17, luister mooi, as iemand die tempel van God skend, hoe skend jy die tempel van God? As jy die Amplified loop lees, in aanhalingsteken, godsdienst, dogma, mensgemaakte goed, sê dit wat moet vergaan, want die tempel vergaan. Dis nie God wat jou kom haal nie. Dis jy wat die tempel skend, want breek hierdie tempel af, en die tempel sal afgebreek word as vergaan. En dis waar die hemel evangelie vandaan kom. As jy die tempel skend, sal God hom skend. Want die tempel van God is heilig. Die tempel van God is heilig. Die tempel van God is heilig en dit is julle. So as jy glo, as jy oortuig is, jy is nie heilig nie, dan sê iets vir jou, jy is nie heilig nie. Wat sê dit vir jou? Dit wat moet vergaan. Nou daai God skend die tempel, dit het 'n verskriklike betekenis, so asof God jou kom doodmaak, maar dis nie eintlik wat dit beteken nie. Dan moet ons uitvind wat dit eintlik beteken, kan ons gou uitvind. Ons maak daarmee klaar. Kyk wat sê vers 9. 1 Korintiërs 3 vers 9. Want ons is medewerkers van God. Die akker van God. Die gebou van God is julle. Volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê en 'n ander bou daarop. Belangrik, NB, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Dis ook of my so belangrik is. In die bediening. Dus ek is om enige ou nooi om te kom preek nie. Want ons fondasie is Christus. En ons moet oppas hoe ons bou. Ons moet oppas dit wat ons eet, die woord wat ons hoor. Ons moet oppas as die woord wat ons eet, wat ons hoor, 'n vrug word en ander moet eet. Want ons kan wees met dit wat moet vergaan. Dan vraag ons, hoe kom en waarom, en is bevraagteken van God. Vers 11. Want niemand kan een ander fundament lê as wat daar gelê is. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels. Wat is goud? Goud is die geloof van Jesus Christus. Wat is stoppels? Wat is hooi? Die wet van Moses. Alles wat moet vergaan, is nie goud nie. Alles wat moet bly, is goud. Suiwer goud, gelouter die geloof van Jesus Christus. So, Heilige Gees kon net so wel gesê het, as jy nog bou met hout stoppels, as jy nog in jy eie vermoë, as jy nog sê jy is 'n sondaar, as jy nog sê jy moet doodgaan, sal dit vergaan. Breek die tempel af. Ek woon nie meer in 'n tempel met menslike vermoë nie. Ek woon nou in 'n tempel gevorm vermoë God wat die Gees bou.
En as iemand, vers 12, en as iemand op die fundament bou, goud, silver, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elke een se werk sal aan die lig kom. Ek het al 'n boodskap gepreek, die dag sal dit aanwys, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur openbaar gemaak word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoe danig dit is. Wat beteken dit? Onthou julle, niemand weet, hoe lyk die Seun van God, onthou julle, toe die Heilige Gees, luister mooi, toe die Heilige Gees Jesus die woestyn ingenooi het, ingevat het, ingelei het, om vervolg te word, en die duivel vir Jesus sê, as jy die Seun van God is, wat is besig om te gebeur hier? Jy is besig, die omstandighede, die wêreld, die situasies waarin ons sit, wil net seker maak, wil net sien, is jy nie dalk die Seun van God nie. Situasies, omstandighede, hou gou jou hand daar, kyk gou wat sê Matteus 13, oor die saaier, die gelykenis van die saaier, kyk gou wat sê Matteus 13, Matteus 13 vers 18, luister julle dan na die gelykenis van die saaier, as iemand die woord van die koninkryk hoor, en nie verstaan nie, sê blind, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is, dis hy by wie langs die pad gesaai is, vers 20, en by wie op rotsachtige plekke gesaai is, dis hy wat die woord hoor en dit dadelijk met blydskap aanneem, vers 21, maar hy het geen wortel in homself nie, hy is net vir 'n tyd, luister mooi, en as daar verdrukking en vervolging kom, terwille van die woord, terwille van die onverganklike woord saad, waaruit jy gebore is, met ander woorde, wat doen omstandighede, wat doen situasies, dis maar net om te checker te maak, is jy, of, en die lewe, en die wêreld, raak al hoe boser, hoor julle wat ek sê, kan ek maar vraag, wanneer situasies op jou pad kom, hoekom is daar situasies, is dit daar om jou te boelie, of is dit daar om seker te maak, is jy nie dalk, wat is die woord, Christus, is jy nie dalk die Seun van God nie, as ons bou met hooi, as ons bou met stoppels, die dag sal het aanwys, dit wat moet vergaan, terug 1 Korintiërs 3 toe, vers 14, as iemand sy werk bly staan, wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand sy werk verbrand word, is er mooi, as iemand sy werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen, maar hy bly in bewaring. Weet julle nie, dat julle 'n tempel van God is, en die Gees van God, wat in julle woon nie. Waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel, dit wat moet vergaan, nog stand hou nie. Halleluja. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Daarom is daar niks wat ek en jy kan doen nie, behalwe om te rus, behalwe om oortuig te word. Hy het jou kom lewend maak, hy het jou opgewek, hy het jou uitverkies, hy het jou geroep, hy het seker gemaak, jy sterf saam met hom, hy het jou gegee, wedergeboorte, as 'n geskenk, hy het jou vernuwe, om wat te doen, wat moet jy doen, om net oortuig te word, dit is sy geloof, wat hy gee, 'n geskenk aan elkeen van ons, om wat te doen, net om oortuig te word, en om te geniet, en om te geniet, kom ons maak ons oortoe, Vader,
Ek gaan Efesiërs 3 oor ons bid. Luister mooi, dat hy aan julle mag gee, dat hy aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees, in die innerlike mens, sodat Christus, deur die geloof, in julle harte kan woon, julle wat in die liefde, gewortel, en, gegrond is. Hy doen dit. Hy gee dit. Ons sien dit. Ons ontvang dit. Ons ervaar dit. Ons beleef dit. Ek sluit af met dit. Ons sê graag, ons is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons sê graag, soos hy is, is ons in hierdie wêreld. Ek verseker jou, die wêreld gaan seker maak, die wêreld gaan seker maak, of jy is, soos hy is, in hierdie wêreld, is jy nie dalk, die seun van God nie. Amen, gee 'n lekker lofoffer vir dit.